Ja mense, ja mense, TikTok kykie, ja, ander naam, die kykie, my word of the day vir julle is, my word of the day vir julle is, kykie, as jy sien, daai man, of daai persoon, is met dieselfde ding besig waarmee sy besig is, verstaan jy? En jy sien ook self, maar die persoon, hy doen het beter as jy, man, sien jy? Sy sien ook self, na, die persoon slaat jou hande af, my bro, sy weet nie wat om te maak, of sy weet nie wat om te doen nie, man. Sien jy, sy wil sommer moed opgee, man. Verstaan jy, sy wil sommer moed opgee, maar ouens, los die ding, man. Ek praat nie net met die manne nie, ek praat met een en elk, man. Dames, jong manne, ja, hy groot manne, hulle weet waar brand het, sien. Maar soos ooit manne wat nou upcomings is, ouens, wat in 'n position is, waar sy saam met 'n man werk of waar sy 'n ding doen saam met 'n man, wat ook al, man. Al kom sy hoe lank in die bedryf in, voor hy, man. Verstaan jy? En daai man kom en hy wys maar hy is veel beter as jy of hy doen 'n ding aan die kant om wat hy nie besef het nie. Sien jy? Moenie laat daai man vir jou laat moed opgee nie, man. Sien jy? Kyk, jy gebruik daai stukkie van daai man. Nee. Dan vat dit as 'n motivering. Verstaan? Kyk jy, ek sê vir baie ouens ek, daar wat ek gewerk het. As sê ek vir hulle ouens, kyk jy, het so, man. As jy weet, jy besig om 'n ding te doen. Sien jy? En sy maak 'n fout. Sien jy? Of sy gaan verkeerd. Sien jy? Daar is met altyd van hy manne, man, wat lekker kry. Verstaan jy? Daar is met altyd van hy manne wat voor uit lag. Sien jy? Want amper sê volgens hom, hy is maar nou 'n nosel, man. Sien jy? Maar wat ek vir jou vandag sê, my bro. My bro, daai stukkie, net daai stukkie. Sien jy, net daai stukkie wat hy gat maak van jou. Sien jy? Net daai stukkie wat hy afdraan sien op jou. Verstaan jy? Laat daai jou motivering wees, man. Sien jy? Kyk jy, daai wat hulle vir jou voor 'n pop wat, daai wat hulle sê, ja, sy is 'n loser. Sy kan net daai ding doen nie. O, doen dit so, maar kyk, jy doen, sy het dinge wat sy so gedoen nie. Ja, nog steeds. Sy doen 'n ding verkeerd. Sy het probeer om dit te doen. Verstaan jy? En sy het dit verkeerd gedoen. Sien jy? En kyk jy, daai het eintlik 'n regte ding. Daai het eintlik 'n regte ding hoekom sy dit verkeerd gedoen het. Verstaan jy? Om te kan vat daar uit. Sien jy? Om te kan vat daar uit nie, bro. Maar die ding, kyk jy, the moral of the story is don't give up. Ja, my bro, moenie opgee nie. Sien jy? Staan vas en kyk of jy het net so daai man kan doen. Sien jy? Maar soos jy is of wat ek van myself afvat, sien jy? Gaat ek het nie probeer om 'n beter as hy te wil doen nie. Ek wil nie beter as hy wees nie. Sien jy? Ek streef ook maar net na die beste toe. Verstaan jy? Ek streef om die regte dinge te doen. Verstaan jy? So as ek dit reg kry en ek doen dit beter as hy, dan moet jy weet, daai was nie my verwagtinge nie. Daai was nie my bedoeling nie. Verstaan jy? Want in die lewe is daar baie mense wat kompeteer. Maar ons moet nie kompeteer teen mekaar nie. Verstaan jy? Ons moet mekaar bystaan. Ons moet mekaar uplift, ouens. Sien jy, man? Ons moet mekaar guide. Sien jy, daar wat ons kan. Sien jy nou? En nu kom live as ek sê, kyk hier, die lewe is unfair, man. Sien jy? Om dinge ongemaklik te maak vir jou. Maar ek vergiet waardeur ek nog moet gaan. Sien jy nou? Waardeur ek nie moet gaan. Sien jy nou? Daar my situasie miskien nog slegter wees as soos ek vir jou getreat het op die werkplek. Verstaan jy my, bro? Dat is so. Dit kan my kyk, my woord of the day is. Manne, my woord, vroumense, dames, ek praat met enige iemand julle. My word of the day is: Vat 'n ander man se afdraand wat hy sien op jou. Draai dit om. Hy vat dit as 'n motivering. Sien jy? Vat dit as 'n motivering. Sien jy? En sy sê sy maar wat hy persoon ook. Sy sê hom maar, sy maak hom maar skaam, man. Ek het by van hulle so skaam gemaak wat ek weet. Hy sê dit maar vir hulle, man. Kyk hier. Dankie vir hy, man. Sien, maar daai wat jy my nou gebeledig het, man. Ek vat dit as 'n motivation, man. Verstaan jy? Sien jy ook. Sien jy? Sien jy ook. Nie om my draai. Sien jy? Dat 'n ander man of 'n ander persoon wat vir jou gaan beledig, dan hoe gaat sy voel of wat gaat sy maak? Maar hoe kom dit wat sy nou by my sê? Ek voel dit nie. Sien jy nie? Dan ek het dit klaar omgedraai. Ek sê so, right, ek groet my oor vir die Vader, verstaan jy? Ja, so ons moet bidden bly, mense, met troue bly. Kyk die mense, 'n lieflike feestyd vir julle, né? En 'n lieflike lang naweek, die wat lang naweek het, mense, die wat nou hier vanaf tyd in die vakansie gaan, kyk hier, geniet vir julle die vakansie. Mense, jong manne, asseblief, die duiwel is belustig daar buite. Moenie vir hom die sou gee nie, manne. Asseblief, jong manne, moet nie vir hom die sou gee nie. Want zodra jy die sou vir hom gee, het hy niks meer te doen nie. Verstaan? Ja, dan het hy niks meer te doen nie. Want hy klaar die sou vir hom gegee. Verstaan? So ja, mense, liefde vir julle, man. Liefde, liefde vir julle, nee. Elke dag weer. En ek hoop julle het 'n lieflike Kersfees en 'n geseënde nuwe jaar vir julle.